hierdie man wat gestruggle het met sy painting in die park 'n paar maande terug. Dis nie meer dieselfde man nie. Die beter weergawe van hom is te danke aan jou. En ek dank jy, Lewe het ons baie laat kruis. Sodat ons kan reg wees vir die volgende hoofstuk in ons lewe. Jou hoofstuk in Marokko en myn in Arendsvlei. Saam met die kwaai vrou in die bakkerij. Hopefully. Dan is het vaarwel. Hierdie keer voor altijd. Ek gaan jou story met Ken as jy haar terug wil kry. Die lady laat nie met haar mors nie. Kan dit wees, he? Hou dit. Share dit met die feeks as jy haar terug het. Jane. Mooi loop, my lief. Dom. Ik zal je nooit, ooit vergeet nie. Liefde in